So ek moet nou net vir julle gou-gou wys, right? Want anders gaan julle my nie glo nie. 10:03 in die aand. En hier is die straat. En hier is die honde. Daar is hulle poefsakkie. En hier gat ons. 10 uur in die aand. Dis elke liewe aand se storie. As ek van die werk af kom, en ek werk tot 9 uur toe in die aand. As ek van die werk af kom, dan vat ek die tweetjies en dan het ek die leibande aan en dan gaan ons. En elke aand die tyd gaan stap ons. Party aande gaan stap ek eers 12 uur met hulle. En hier is die straat. Kyk, daai liggie wat so lekker flikker daar, dis die polisie kamera. En hier is die straat, right? En hier is die straat. Hoor hoe stil is dit. Lekker, hoe stap jy lekker? En dit, mense, is 10 uur in die aand in my stad Syracuse, New York, in die Verenigde State van Amerika. En ek moet vir julle sê, maak nie saak wat wie sê nie. Ek is baie, baie gelukkig. Ek is baie geseënd. En ja, ek is baie bly. Ek is baie dankbaar. En dit is Juffrou Coco wat nou net daar plat val. En ja, dit gebeur ook elke aand. En wanneer sy nou daar plat val, as sy self opstaan, dan gaan sy nog stap. As sy nie self opstaan nie en ek moet haar die hele tyd trek, dan beteken dit sy is moeg gestap. En wanneer sy moeg gestap is, al wat dit beteken is ek moet haar dra. Maar ja, so dit is my lewe elke aand en ek is mal daaroor. Ek is baie, baie dankbaar. En vir die wat wou geweet het, ek leef nog, hoor. So baie dankie, lief vir julle. Ek verlang julle baie, maar ek sal nie terugkom Suid-Afrika toe nie, hoor. Okay, bye.